Goeiemôre. Ons lees vanmôre saam uit 2 Timoteus hoofstuk 4. Ek vermaan jou ernstig voor God en Christus Jesus, wat die lewendes en die dooiens gaan oordeel, en ook met die oog op sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord. Hou tydig en ontydig aan, weerlê, bestraf, bemoedig in alle geduld en deurlering. Want daar kom 'n tyd wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle ore gestreel wil word deur wat hulle hoor, sal hulle vir hulle self leermeesters na eie begeerte uitsoek. Hulle sal hulle doof hou vir die waarheid en hulle tot versinsels wend, maar bly in alles nugter. Verduur jou lyding. Doen jou werk as verkondiger van die evangelie, beoefen jou bediening voluit, want ek word reeds as drankoffer uitgegiet, en die tyd van my dood is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou, nou wag die oorwinningskrans van geregtigheid op my, wat die Here, die regverdige regter, op daardie dag vir my sal gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat sy koms liefhet. Tot sover. Geliefdes, diegene wat die woord van God suiwer wil bedien, is nie gewild in die wêreld nie. Dit was so in Paulus en Timoteus se tyd. Dit was so in die tyd van die disippels, toe die vroeg-christelike kerk vervolg is. En so is dit ook vandag. Kyk maar net hoe daar met die kerkse pogings om die woord by die woord te bly, so dikwels die spot gedryf word. En die vraag vanmôre vir jou en my is hoe nou gemaak? Hoe nou gemaak te midde van 'n wêreld en mense wat die woord van God nie meer wil aanvaar nie? Wat moet ons doen in 'n wêreld waar mense eerder luister na diegene wat sê wat hulle graag wil hoor? Ja, so ook in terme van die omstandighede waarin ons vandag is. Ek dink Paulus se antwoord aan Timoteus, waaraan ook die Here God se antwoord aan jou en my vandag is, was dood eenvoudig. Gaan maar net aan met jou werk. Bly in alle omstandighede nugter. Ja, alle omstandighede, hier waar jy en ek vandag is, gaan ons aan met ons werk vir die Here of is ons aandag afgetrek? Eenvoudig gestel sou Paulus seker vir Timoteus gesê, Timoteus, hou net kop. Moenie verswelg word deur dit wat ander doen en dit wat ander sê nie. Wees rustig. Verdra die beproeving waardeur jy nou moet gaan. Vir Timoteus was dit lyding en teenkanting van deel van wat deel was van Christen wees. Vir jou en my is dit dalk vandag my persoonlike omstandighede. Die Here kom en hy kom sê, voer al jou pligte getrou uit. Want het gaan oor ware dienskneg van God wees. En ware dienskneg van God wees behels, dat jy net bly doen wat goed is en reg is voor die Here. Maak nie saak wat ander doen. Maak nie saak wat om jou in die wêreld gebeur nie. En dit wat Paulus vir Timoteus voorskryf, is nie net leefwoorde nie. Want Paulus het self die pad geloop. Paulus is self vervolg, maar Paulus het self ook
die doring in die vlees gehad, dit wat om verhinder het, dit wat om terughou het. Hy het beleef hoe mense hulle rug op hom gedraai het, hoe mense kwaad om kwaad aangedoen het en hoe mense hom in die steek gelaat het, maar hy het ook beleef hoe dat hy swaar gekry het en beproef is, hoe dat hy pyn gehad het, maar hy het beleef hoe God hom bygestaan en aan hom die krag gegee. Daarom kon hy die wedloop voltooi. Daarom kon hy die oorwinnaarskroon ontvang. Nie dat Paulus goeie mens was nie. Hy was een mens soos jy en ek. Maar sy lewe is een voorbeeld van hoe God sy diensknecht weerdra. Een voorbeeld vir jou en my. En dit is die sleutel. God wat sy diensknecht in genade deurdra. En hiermee kan jy en ek as kerk ons roeping gaan uitleef. Selfs al word dit deur die wêreld verwerp. Selfs al voel dit of my omstandighede dit nie toelaat nie. Maar dieselfde is waar. Waar ons bemoediging in tye van nood nodig het. Dalk daar waar jy vanoggend of vanmiddag of vanaand in Suid-Afrika waar ook al sit en luister. Doen wat reg is voor die Here. Ongeag wat ander doen, ongeag omstandighede. Want God se ontferming oor ons is groot. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, dankie Here vir oggend vir hierdie versekering dat U ontferming oor ons groot is. Die versekering dat ons nie alleen stry nie, maar dat ons saam met U stry. Dat ons in U krag stry. Dankie vir die versekering Here dat ongeag omstandighede, ongeag mense se houdings, ongeag mense se standpunte. U bly altyd dieselfde. U bly altyd getrou. Seën ons in hierdie dag, Here. Om juis dit uit te leef, uit te dra. Seën elkeen vandag, Here, wat swaar beproeving en lyding deurgaan. Gee, Here, dat elkeen van die kinders sal besef die heerlikheid wat vir ons wag is soveel groter. Soveel groter as dit wat ons vandag beleef en ervaar. In Jesus' naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanmorgen saam Psalm 34, die eerste en die tweede vers.
begin met een interessante, kom ons sê, reeks oordenkings. Het gaan een paar dae, heel paar dae wees. En die oordenkings gaan oor die gelykenis van die verlore seun. So vanmôre oggend gaan lees Lukas 15 vers 11 tot 32 die gelykenis van die verlore seun. En vir die volgende week of 2-3 gaan ons net by hierdie gelykenis stilstaan. Geseënde dag vir elkeen, tot môre oggend om 6:00.